Geliefdes, baie welkom by vanoggend se uitsending. Ons is weer eens by mekaar rondom die woord van die Here en ons glo dat die Here vandag ook met ons sal kom praat. Daarom net daar waar jy is, kom ons raak vir 'n paar oomblikke stil en dan betoon ons afhanklikheid teenoor God deur gebed, maar ook om vandag te luister na wat God deur sy woord vir ons wil kom sê. So kom ons raak vir 'n paar oomblikke stil en dan bid ons met mekaar saam. Here onse God, seën die woord vanoggend en mag ons harte oopstel om dit te ontvang, tot eer van die Heilige Naam. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend vanuit die boek Johannes hoofstuk 12 met die opskrif Maria salf die voete van Jesus. Vers 1. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom, waar Lazarus was, wat dood gewees het en wat hy uit die dode opgewek het. Hulle toe vir hom daar 'n maaltyd berei, en Martha het bedien, en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. En Maria het 'n pond egte baie kosbare nardesalf geneem, en die voete van Jesus gesalf, en sy voete afgedroog met haar hare, en die huis is vervul met die reuk van die salf. Toe sê een van sy disippels, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai. Waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes besorgd was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehad het en die bydraes geneem het. Toe sê Jesus, laat haar staan. Sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Liefdes in die Here, ons het nou sopas die woord van God aangehoor. Ons tema vir vandag se erediens: die Here seën die wie in totale oorgawe na hom kom. Wanneer ons hierdie kosbare verhaal van Maria, wat die voete van Jesus Christus salf met kosbare nardesolie, lees in hierdie lydingstyd, bied dit vir ons soveel kenmerkende eienskappe van wat ware christenskap en geloofswees in hierdie tyd behels. Lydingstyd is natuurlik 'n tyd waar ons herbesin oor ons eie disippelskap, ons geloofspad en ons eie geloof. En daarom is hierdie verhaal so kosbaar, want dit bied vir ons baie belangrike eienskappe van hoe ons ook in hierdie tyd moet leef as disippels van God. Die eerste belangrike eienskap wat Maria tentoonstel, is die manier hoe sy Jesus se lyding op haar neem. Die feit dat sy neerbuig, nardesolie vat, Jesus se voete salf en daarna haar eie hare gebruik om dit af te droog, is 'n teken van totale oorgawe, maar ook 'n blye teken van hoe sy Jesus Christus aangeneem het as haar Here en Meester. Wat verder belangrik is, is dat sy juis hierdie salwing as 'n teken van ootmoediging voor die Here kom doen, waar sy self vir haar oorgee tot God. Wanneer sy dit doen en haarself verbind tot die leidingswerk van Jesus Christus, erken sy terselfde tyd wie Jesus werklik is. Hy is die Seun van God, hy is die lydende Here, maar hy is ook die God wat in beheer is van lewe en dood, soos sy gesien het met die gebeure rondom die opwekking van haar broer Lazarus. Wanneer sy as Maria Jesus se lyding op haar neem, verklaar sy terselfde tyd dat hierdie seun van God is by magte om enige iets te kan bereik. Wanneer ons as gelowiges onsself inbed in Jesus Christus, vra dit ook soos Paulus aan die hand van 2 Korintiërs hoofstuk 4 skrywe: die sterwe van Jesus Christus dra ons altyd met ons saam aan ons eie liggaam. Dit is 'n teken van ons getuienis. Hiermee saam kan 'n mens dink ook aan die heilige nagmaal wat ons met mekaar vier.
Dit is een nagedachtenis van die lijden wat Jesus Christus voor ons deurgemaak het. Maar dezelfde tijd ook een vooruitsig oor die oorwinning wat al reeds behaal is. Wanneer Maria Jesus se lijden op haar neem, erken sy, ek wil deel wees van Jesus Christus, die lijdende verlosser, wat ook my God is. As ware gelowiges vra dit ook van ons so geloofsoortuiging en belydenis. Die tweede belangrike eienskap wat sterk na vore kom, is die manier hoe Maria niks terughou nie, maar alles vir die Here gee. En ons sien dit in die kostbare diersame nardesolie wat sy gebruik, wat sy heel waarschijnlijk oor tyd versamel het, maar specifiek by hierdie geleentheid gebruik, om nie twee keer daaroor na te dink nie, maar oor te gaan om Jesus se voete te salf. En daarna gebruik sy haar eie lichaam en hare om sy voete af te droog. Een navolger is iemand wat niks terughou nie, maar wat ten volle oorgee en die Here vertrou. Ons sien selfs ook aan die hand van Matteus 16, waar die disippels vir Jesus vra, maar wat moet ons doen om die ewigheid te verkry? En Jesus se antwoord is, neem op jou kruis, verloon jouself en volg my. En dit is 'n teken wat die Here vir ons ook in vandagse tyd kom gee. Dat ware navolging, ware christenskap en disippelskap begin om alles vir die Here te gee en niks terug te draai. Die offer wat ons vir die Here gee, moet juist wees ons getuienis. In hierdie gedeelte lees ons dat nadat Maria hierdie daad gedoen het, was die kamer gevul gewees met die geur van die nardesolie. Hierdie geur wat die kamer gevul het, is dit telde tyd ook 'n simbool van Maria se getuienis van hoe sy haarself in liefde tot die Here verbind het en oorgegee. Die derde belangrike eienskap van navolging en wat Maria ook hier sterk tentoonstel, is die manier hoe sy diensbaar haarself tot die Here stel. Sy buig voor die Here neer, sy kniel, sy begin om die werk van 'n slaaf te doen om Jesus se voete te salf en daarna ook haar eie hare te gebruik sy voete af te droog. Hierdie onvoorwaardelike selfopofferende diensbaarheid van Maria is wat die Here ook vra van die gelowiges, die disippels en sy navolgers. Om diensbaar te wees, sien ons, wys die Here dit ook in hoofstuk 13 met die was van sy disippels se voete, dat Jesus Christus die diens kryg by uitnemendheid is. En dat ons daarin leer hoe om ook self diensbaar te wees teenoor ons naaste en die mense rondom ons. As ons Christus aanneem, as ons verlosser, as ons inskakel en ons verbintenis maak tot sy lyding, is ons juist die gelowiges wat ons beskikbaar stel om diensbaar te wees vir God. En daarom vra dit dat ons die diensbaarheid laat moet uitmond in ons handelinge elke dag. En hierdie drie leie waarhede wat hier na vore kom oor die manier hoe 'n gelowige agter die Here aan moet stap, is ook 'n vraag wat ons in lydingstyd onsself moet afvra. Hoe stap ons die pad met die Here en watse betekenisvolle momente gebruik ons, het ons, om te kan verklaar dat hierdie drie eienskappe ook in ons lewe na vore kom? Want natuurlik is dit nie net altyd maanskyn en rose wanneer ons agter die Here aan stap. En soos ons in hierdie verhaal sien, sien ons ook 'n antagonis, iemand wat teenkanting bied, en dit dan in die lewe van Judas Iskariot. Judas Iskariot vra onmiddellik na afloop van hierdie daad, maar hoekom het jy nie eerder hierdie nardesolie gebruik en dit verkoop, en dan so iets vir die armes gekry, wat jy dan vir hulle kon uitgedeel? En dan onmiddellik die skrywer Johannes reageer, dat die motiewe vir dit wat Judas Iskariot gesê het, nie suiwer was nie, en dat het eindelijk een negatieve konnotasie gehad het. Want Judas Iskariot was iemand wat sy eie belange gesoek het, en ook so iemand wat baie lief was vir geld. Nou, hierdie
Judas Iskariot karakter wys daarop uit dat ons ook maklik in hierdie struikval kan trap. As navolgers kan ons ook baie keer ons eie belange dryf. Wat ek voel en dink, begin doen. In 'n geloofsgemeenskap waar ons al reeds in is, is dit so noodsaaklik om nie hierdie Judas Iskariot figuur aan te neem. Maar eerder te weerhou en onsself te positioneer dat ons soos Maria suiwer in ons oorgawe en diensbaarheid onsself tot God beskikbaar stel. Wanneer ons dit doen, sal ons die ware geloof aanneem, sal ons die ware pad agter die Here instap en sal ons ook in vervulling kan bring wat God werklik wil hê ons moet doen. En daarom mag ons in hierdie lydingstyd onsself weer verdiep om hand in eie boesem te steek en onsself af te vra, hoe lyk ons disippelskap? Veral in 'n tyd soos hierdie waar ons die ligdraers moet wees in 'n donkerre tyd. Vra die Here van ons om nie weg te kyk nie, om nog steeds diensbaar te wees in volle oorgawe. En mag dit so wees wanneer jy agter die Here aanstap, selfs in hierdie moeilike tyd. Dien die Here, eer die Here, want aan die einde van die dag sal jy die seën van God ontvang wat die Here beloof het. Wees geseën. Geliefdes, baie dankie dat u vandag ingeskakel het en saamgeluister na die woord van God. Mag die Here verder ook vir u seën met die uitleef van hierdie woord. Selfs waar ons tans bevind in die 21 dae lockdown, wees veilig en wees verantwoordelik en tree op as ware disipel van die Here. Kom ons sluit af met gebed. Kom ons bid saam. Here onse God, baie dankie Here dat ons vandag weer eens onsself in die woord kan stel. Die woord rig ons om na U te kyk en ons lewe ook so uit te leef. En daarom weet ons Here dis nie altyd maklik om te doen nie. Maar skenk aan ons U heilige teenwoordigheid deur die Gees en inspireer ons om ware disippels vir U te word. Mag ons in ons toewyding deur hierdie lydingstyd opnuut ervaar wat U vir ons beteken en wat U vir ons gedoen het. Here, gaan voort om vir ons te seën, tot eer van U naam. Die Here seën jou vandag vanuit sy heilige naam. Hy vermeerder jou grondgebied en gee aan jou vrede. Hy sal met jou wees, sodat geen onheil en smart jou sal tref nie. Die Here skenk sy vrede aan jou. Gaan voort. Amen.